Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oor Denkingtyd saam. Ons kyk na geloof en praktiese geloof, geloof vir die elke dag se lewe. Galasiërs 2:20, een van die groot skrifte van Paulus waar hy sê, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Die lewe wat ek nou op aarde leef, leef ek deur die geloof in die Seun van God. Hy wat sy liefde vir my bewys het, deur in my plek te sterf. Paulus sê hier, ek leef nie meer nie, ek probeer nie eers nie, ek pak nie eers die lewe aan op my eie krag, mag en wysheid nie. Hy sê, ek doen dit deur die geloof in Jesus Christus. En dan sê hy, wie is hierdie Jesus? Is hierdie Jesus wat sy lewe vir my gegee het. Ek vertrou hom met alles. Ek vertrou hom dat hy vir my deure sal oopmaak, ek vertrou hom dat hy vir my sal sorg. Ek vertrou hom, ek vertrou sy wil vir my lewe, ek vertrou sy planne vir my lewe. Ons sê die woorde so maklik, maar wat Paulus hier sê is, ek buig my knie, totaal en al. Ek buig nie net my knie nie, ek buig my beroep, ek buig my werk, ek buig my huwelik, ek buig my vrou, my kinders, my gesin, ek buig my hele lewe voor Christus, want ek vertrou hom met alles. Ek leef in geloof in Jesus. Hy het vir my gesterf, hy klaar bewys uit my lief, ek kan hom vertrou met my hele lewe In Engels sê ons, I surrender all. Dis wat Paulus hier sê. En as ek en jy so kan leef, mens, dan word jy vry. Jy word vry van vrees, jy word vry van wat mense aan jou kan doen, jy word vry wat 'n land aan jou kan doen, jy word vry en jy leef in gehoorsaamheid aan hom. Jy gee wanneer hy sê gee, jy is lief want hy sê jy moet lief hê. Jy leef heeltemal vry as jy leef in geloof in Jesus, die een wat vir jou gesterf het. En as jou knie voor hom buig en sê, net wat u sê, dit sal ek doen. Mag ek en jy Galasiërs 2:20 meer leef. Ek leef nie meer nie, die lewe wat ek wel leef, leef ek in geloof in Jesus Christus, die een wat vir my gesterf het. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, mag ons iets van Paulus se geheim hier ontdek. Wat beteken het om regtig vry te wees? Wat beteken het om regtig nie meer te leef vir die aardse dinge nie, maar om te leef vir Jesus, die een wat vir my gesterf het, om my knie te buig met alles binne in my. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir Paulus se voorbeeld, en mag ons groei in hierdie totale geloof van my hele lewe, wy ek aan U. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.